Daar's spooke op Pasella hierdie Woensdag. Ons gaan soek hulle in historiese Stellenbosch. Kuier by die vriendelike skreeusnaakse Casper de Vries. Hou 'n spookie partytjie vir kinders. Gee self toe wenke vir somerkleer in jou tuin. Vind uit watter drome by Karen Zoid spook in die nuwe Afrikaanse fliek Susanna van Biljon, ook met Nico Panagio, Charlene Surtie Richards en Kurt Darren. Pasella Woensdag 7:30 SABC 2.